So ons wil kyk na magte en wortels. Meer spesifiek nou gaan ons kyk na tot die mag 2 kwadrate en tot die mag 3 derde magte. As ook vierkantswortels en derde mags wortels. Nou die konsep is nie te ingewikkeld nie. Die skryfwyse kan dalk 'n bietjie nuut wees, maar ons skryf iets soos 3 tot die mag 2. Dis ons het sê, okay? En tot die mag 2 tot 'n ander naam is noem dit 'n kwadraat. So dis 3 kwadraat. Nou wat beteken is die grondtal, die getal op die grond daarso word gemaal met homself hoeveel keer? 2 keer. Okay, so hierdie antwoord gaan wees 9. 3 tot die mag 2 gee vir my 9. Grootste fout wat kinders maak, hulle sê 3 maal 2 is 6. Okay, so let op vir daai. Dis glad nie wat daar staan nie. So ek moet weet wat hierdie notasie beteken. Ek kan hierso skryf 5 tot die mag 4. En jy kan weet, okay, my grondtal moet ek met homself maal. Hoeveel keer? 4 keer. Daar moet 4 vywe wees. 5 maal 5 maal 5 maal 5. En ek gaan kry 625. Okay, so dis die konsep van om iets te verhef tot 'n mag. Leer ook hoe om dit te sê. Dis 5 tot die mag 4. Nou, wortels is presies die teenoorgestelde van magte. Soos wat maal die teenoorgestelde is van deel en minus is die teenoorgestelde van plus, is wortels en magte mekaar se teenoorgestelde. So 'n wortel, die heel basiese wortel, lyk net so. Wat hier eintlik staan, is daar staan eintlik 'n tweetjie, maar ons skryf dit nie regtig nie. So as ek dit daarso skryf 9, ek wil weet wat's 9 se vierkantswortel. OK, as hier 2 keer is of dan nou niks daar staan nie, praat ons van 'n vierkantswortel. So wat is 9 se vierkantswortel? Dan is die vraag: wat maal homself gee vir my 9? En jy weet daai antwoord is 3. 3 maal homself gee 9. Moenie hierso skryf 3 maal 3 nie of 3 kwadraat nie, 3 tot die mag 2 nie. Dit is verkeerd. So jy skryf net dood eenvoudig 3. Alraai, dan kan ek vir jou ook vra, okay. Wat is die derde magswortel van 8? So al wat nou hierso staan, in plaas van hier was 'n 2, so wat maal homself gee 9. Hierso omdat hier 3 is, vra ek wat maal homself gee vir my 8. So 3 keer. En jy kan nou uitgaan werk as ek sê 2 maal 2 maal 2 kom ek by 8 uit. So my antwoord is 2. Nou ek sou vir jou voorstel dat as jy wil goed wees in magte en wortels, nê, nee, veral in die begin om te gaan memoriseer wat is my eerste klomp vierkantsgetalle, nê, nee, dat ek weet, ek 1 maal 1 is 1, 2 maal 2 is 4, 5 maal 5 is 25, 8 maal 8 is 64, 11 maal 11 is 121. 12 en 12, 144. Okay, so gaan onthou, gaan memoriseer daai getalle. So dat wanneer jy die toets kry, kan jy lekker vinnig sê, o, okay, vierkantswortel van 169, 13. Maklik. Okay, so doen dieselfde met jou derde magsgetal. Tot so ten minste weet so tot by 6. Wat 6 maal 6 maal 6? Okay, so jy lekker vinnig kan weet, o, 216. So derde magswortel, 6. Okay, so gaan leer daai se lekker, dat jy lekker vertroud is met hierdie hele proses, dat jy in 'n toets nie gaan tyd mors op hierdie proses nie. Waar hierdie nou egter kan triekie raak, is wanneer ek negatiewe getalle het. So nou moet ek begin dink. Okay, as ek nou vir jou vra iets soos -3 tot die mag 2. Nou hierdie is in 'n hakkie. Okay, so ek wil jou leer om hierdie min amper te sien as 'n getal op sy eie. So dat ek kan sien, okay, hierdie 2, die kwadraat tot die mag 2. Omdat my -3 'n hakkie is, sê ek vir jou, ek wil die min kwadreer en ek wil die 3 kwadreer. Okay, so ek hanteer daai min op sy eie. En 'n min maal 'n min is 'n plus en 'n 3 maal 'n 3 is 'n 9. Okay, dit kan nie dalk help om hierdie uit te skryf en te sê wel, daar staan dan nou die hakkie maal homself 2 keer. Nee, en dan daai antwoord gaan wees positief 9. Maar nou hier is die vangplekkie. As hulle vir jou net vra, die vraagie soos hierdie en hulle sê -3 kwadraat. Nou, hierso is 'n min, maar omdat ek hom sien as 'n getal op sy eie, sien ek hierdie kwadraat is net by die 3.
tot die mag 2 is net vir die 3 daar, dis nie vir die minus ook daar nie. So, daai minus, bly 'n minus, daar staan nie 'n minus maar 'n minus nie, so hy bly negatief. Net die 3 word gekwadreer om te kry min 9. Ok, hierdie is 'n vangplek, hierdie verskil is in daai en daai. So let op dit, nee, maak seker jy kry daai reg. En dieselfde met wortels, moet ek bietjie versigtig wees sodra ek 'n min sien. Dan moet ek dink, ok, nou moet ek mooi dink hierso. So, my eerste vraag vra hulle die vierkants wortel van min 25. So omdat hierso staan is nou eintlik 'n tweetjie, vra hulle, wat maal homself, nee, twee van hulle, wat maal homself gee vir my min 25? Nou, ons het al deur hierdie gekyk, ons het na getallestelsels gekyk, maar jy weet, daar is geen getal wat ek met homself kan maal om vir my negatiewe antwoord kan te gee nie. As ek sê min 5 maal min 5, kry ek positief 25. So, daai antwoord, nie reëel, hy bestaan nie. Nie reëel. Alright, waar die een reg onder hom vra vir die derde magswortel van min 125. So, hy vra, is daar iets wat ek kan sê, iets maal homself weer, geef my min 125. Ok, so kan ek sê dat 'n min getal maal 'n min getal maal nog 'n min getal, geef my min. Ek kan dit doen. Nee, nee, jy sal sien, as ek sê min 5 maal min 5 maal min 5, kry ek min 125. So hierdie antwoord is reëel, is min 5. Ok, so let maar op met daai met negatiewe getalle. As my wortel se waarde 'n onewe getal is, as ek so sê 'n derde magswortel of 'n vyfde magswortel, kan my antwoord negatief wees en die getal in die wortel mag negatief wees. Maar as ek net 'n vierkantswortel uitwerk, kan die getal binne my vierkantswortel nooit negatief wees nie. So hier is 'n lekker ingewikkelde tipe van som waar jy kan magte en wortels en negatiewe getalle in alles in een oefen. Maar somme breek ook in. So, in hierdie som gaan ek nou my dele opbreek, so dat my makliker is om hierdie som te doen. Maar hier staan die vierkantswortel van min, hakkie, min 5 kwadraat, hakkie 2. So, dit is belangrik om op te let, ok? Hierdie kwadraat, hierdie tot die mag 2, is nie buiten die hakkie nie. Dit is binnen die hakkie, so hy gaan net vir die 5 geld, nie vir die min ook nie. Kom, ons begin daar. So, in my wortel gaan dan staan min, 5 gekwadreer is 25 en dan min doen ek niks meer nie. Hy word nie gekwadreer nie, soos by nou as 'n voorbeeld. Plus, my derde magswortel, in my derde magswortel het ek min 8 gekwadreer. So die min 8, die hele ding is in 'n hakkie en die kwadraat staan buiten dit. Wat beteken ek moet sê, my min maal my min en my 8 maal my 8 om te kry positief 64. Dit alles sit ek op hierdie vierkantswortel hieronder. So, in my vierkantswortel staan daar min 5 maal min 8. Min maal min is positief, 5 maal 8 is 40. Right, nou gaan ek verder. Ek sê wel, hierso, my vierkantswortel is nog nie opgelos binnen nie. Daai min en daai min wat langs mekaar staan, nou moet jy mooi onthou, as 2 negatieve langs mekaar staan, raak hulle positief. Min maal min, so positief, so daar gaan staan, die vierkantswortel van positief 25 plus die derde magswortel van 64 als gedeel deur die negatiewe vierkantswortel van 40. Nou hier is nie 'n probleem om in die negatief hier staan nie. Die negatief mag net nie in die wortel wees nie. So as ek van daar af aangaan, sou ek gesê vierkantswortel 25 gee vir my 5 plus die derde magswortel van 64, as ek denk 4 maal 4 maal 4, kry 64, als gedeel deur die negatieve wortel van 40. Nou, daar is nie 'n mooi antwoord vir my negatieve wortel van 40 nie, so ek gaan hom net so los. Jy sal kry 'n decimaal 6, iets, irrasionale decimaal. So ek gaan hom net so los vir eers. Hierso sal ek sien, 5 plus 4 geef my 9, op min 40 in 'n vierkantswortel. En ek gaan hom net daar los. Ek kan hom nie verder vereenvoudig nie. Net daar kry ek min 9 gedeel deur die negatiewe vierkantswortel van 40. En dis hoe ek 'n baie ingewikkelde som stappie vir stappie oplos. Maak seker jy verstaan elke liewe stappie. Kyk hoe ek eers in die wortel opgelos het en toe die wortel verder uitgewerk het.